Goeiedag aan elke Woord en Lewe leier en julle wat deel is van die Woord en Lewe familie. Ons gaan aan rondom om by ons connect groepe te gesels en wat ons wil behandel vanaand is regtig baie insiggewend. So ek wil graag hê jy moet na hierdie vers luister en nou gaan ek die vers opbreek. Ek wil hom graag in amplified lees en dan maar so 5 6 punte kortliks uithaal. So die vers is in 1 Johannes 5 vers 15 en 16. Hoor hoe sê die amplified Bybel hom. Hy sê en nou Bold and freely when we come in His presence. I say freely asking according to His will, sure that He is listening. And if we're confident that He's listening, we know that what we ask for. is as good as ours. Hierdie is 'n fantastiese vers in 1 Johannes 5. En ek wil hom 'n bietjie opbreek. So hy praat eerste, "We must come bold and freely." Hy sê ons moet vreesloos moet ons na die Here se teenwoordigheid gaan. So brave beteken om braaf te wees en om jy kan jy weet ek om verniet in die teenwoordigheid van die Here. Ek wil graag elke persoon wat hierna luister moet sê Here as ek na U toe kom moet ek met 'n brawe gebed moet ek kom met alle oortuiging I must be bold dan dan moet dan moet niks wees wat my terughou nie want hoekom die tweede deel when we come in his presence hoekom het ek en jy 'n reg om in die teenwoordigheid van die Here in te kom met 'n baldness. Hy sê, want die voorrang sal ons mag in sy teenwoordigheid kom, want die voorrang sal dit geskeer, want ons lees daarin Matteus 27 vers 51. Hy sê van die tempel, in die tempel, die voorrang sal van bo na onder geskeer toe Christus aan die kruis gesterf het en die voorrang sal dit geskeer, toe toe maak dit vir ons almal 'n voorsprak, 'n reg met baldness om na sy teenwoordigheid toe te gaan. So in die Ou Testament het daar priester net een keer 'n jaar gegaan om offers te bring vir die hele volk, maar toe die voorrang sal geskeur het, het ons, ek en jy die reg om in al haar allerheiligste in te beweeg in sy teenwoordigheid. Daarom sê hy, "Let us come boldly and freely into his presence." Is dit nie fantasties nie. Jy kan kom soos jy is in sy teenwoordigheid. Nou vra sê hy verder in hy vers. Freely asking. Ja, ons kan reg na ons Hemelse Vader toe gaan en ons reg elke liewe situasie, maak nie saak hoe jy emosioneel is, maak nie saak wat 'n plek jy fisies, geestelik is nie. Ek kan freely verniet, kan ek al my bekommernisse, al my worship, al my dankbetuiging, al my sug kan ek na nou hom toe gaan. En hoekom ek hoekom hy sê freely daai woord, freely asking, as jy want as jy vra met the boldness in sy teenwoordigheid waar jy die reg het om te wees. So as ek 'n sakkie biltong het en ek hou van 'n biltong en ek dink jy like hou baie van 'n biltong of 'n kaber en nosie en my seun loop baie keer, ek weet nie hoe gebeur dit nie, as ek 'n sakkie biltong lekker eet, dan sal dit toevallig 'n seun of twee of al drie verbystap en hulle sal altyd my vra, "Pappa, kan ek ook biltong kry?" So in my natuur is ek deel. Maar ek glo die meeste van julle deel selfs julle biltong met mense. <laughs> so hy sê freely asking, wat ons het die wete Want Lukas 11 praat van as ons aardse vaders weet wat om goeie goed vir ons kinders te doen, hoeveel te meer sal die hemelse Vader vir ons iets gee as ons hom dit vra nie. So nou weet ons ons kan bold lê in sy teenwoordigheid kom. Ons mag in sy teenwoordigheid wees van die voorrang sal dit geskeur en nou kan ons hom vra vrylik, enigiets vra. En dan gaan hy nou sê want hy ask him freely according to his will so that he is listening. Dis fantasties Jesaja 59 vers 1 en 2 praat duidelik. Hy sê kyk die hand van die Here is nie te kort om te help nie. Amen. En sy oor is nie te swaar om te hoor nie. In elke situasie wil hy hoor die geroep, die gevra, die gesels van van sy kinders. So die Here se ore is nie te swaar om na jou en na my te luister nie. En dan vra hy hy sê terwyl ek verseker is i'm sure that he's listening and if we are confident that he's listening that what we ask for it is done weet jy wat lekker is ons kan met confidence met vrymoedigheid nou in sy teenwoordigheid inkom hoekom die voorrang sal dit geskeer. Ons het 'n hemelse Vader wat graag wil luister. En hy hy hy's 'n hemelse hy, Vader wat nie net wil luister nie, maar glok deur sy woord, deur mense, deur hele, deur 'n konnet groep soos hierdie wil hy praat en hy wil antwoorde gee. So ek dink dit sal fantasties wees as jylle in jylle jy in jou konnet groep vanaand in deur hierdie week aan gesels oor 'n paar vrae. Wat beteken dit vir jou dat jy in sy teenwoordigheid mag inkom? Wat beteken dit? Wat beteken dit? Wat is reg? Wat is vrymoedigheid? Wat is boldness het jy nou? Wat beteken dit vir my en vir jou dat ons reg het in sy teenwoordigheid? Miskien moet ons daaroor 'n bietjie bespreek. En dan die tweede vraag wat ek wil vra wat julle oor 'n bespreking kan hou. Wat moet God vandag hoor? Wat moet hy hoor van jou, van jou situasie? Wat moet hy hoor in waar jy sit in jou lewe? Wat moet hy hoor geestelik? Wat moet hy hoor oor jou emosies, oor jou fisiese lewe? Wat moet hy hoor? En wat wil jy graag vir jou vader vra? Ek wil julle met dit bespreek. En voordat ons dit bespreek, kom ons doen net 'n gebed. En ons almal gaan nou met daai boldness, freely, in sy teenwoordigheid waar jy reg het. En ons vra ons Vader om ons te help in hierdie week want hy wil graag luister. Here, dankie dat ons almal wat hier na luister met vrymoedigheid in u teenwoordigheid kan inbeweeg. En U sê as ons in jou teenwoordigheid, as ons in u teenwoordigheid is, Here, dan sal U graag wil luister. Here, daarom het ek 'n conference, ek het 'n vrymoedigheid om U te vra. Ek wil bid almal wat in situasies mag sit. Almal wat sit met 'n las, almal wat voor 'n berg staan, almal wat voel Here, ons wil graag u vertrou in ons lewe. Ons gaan vandag en ons sê Here, dankie dat u oor nie ges te swaar geword het om na my en na u te luister. Nie. Jere ek wil bid dat manne en vroue en jong mense wat hierna luister, sal van vandag af weer besef maar ek het reg. Ek kan in sy teenwoordigheid inkom en as ek in sy teenwoordigheid is, het ek 'n vrymoedigheid om te vra. Jere dankie, jy's goed vir ons. Hierdie sal 'n geseënde dag wees. Amen. Geniet die res van jou week. Totsiens.